wil doen, ik wil net voor ons die geweldige belangrijke component uithaal van die getrouwheid, wat ons op ons eerste teken gesê het, dat ons, wanneer is ek ontrouw? As julle dit kan onthou met die now you turn. Wat getrouwheid, jy kan net geacht word om getrouw te wees as jy constant is. Predictable, that you'll do it. You'll do, I know you'll be. I know you'll phone me. Dis constantheid. Swaartekrag. Is swaartekracht constant? Absolutely. As jy ding los, val hy 1000 keer los, 1000 keer val hy. Dis constantheid. Loyaliteit is alles en allemaal stap uit, ek bly. Al het ons een verskil, ek bly. Dis loyaliteit. Loyaliteit is nie gebou op saamstemming, instemming nie. Loyaliteit is jy deel een gemene visie. En omdat jy die visie onderskryf, is loyaliteit nodig om dan uiteindelik getrouw geklassificeerd te word. Maar jy kan nie, wanneer dit taf raak, gee pad nie. Want dan kan jy nie as getrouw geacht word nie. Verstaan? Die eigenskappe, die gedragspatrone wat jou as getrouw sal stempel, is constantheid, daar ding van op en af, sies so nie, loyaliteit, ek bly as ander gaan, en dan sap the mission. Ons het een duidelike, die missie is groter as die persoon, die groter as die pastoor, groter ons missie, ek en die huwelik is hoër as ek en jy. Ons is nie die huwelik nie, die huwelik, dit spreek van God homself en sy afsonderlikheid, maar interafhankelijkheid. God, die Vader en die Seun en die Heilige Gees is apart interaksie tussen mekaar, van mekaar afhankelijk. Ek kan nie hierdie werk doen as die Heilige Gees nie kom nie. So kom ons verstaan net daai, dat die, wat is dan ontrouw? Met ander woorde, onconstant, disloyaal en rebellerend. Verstaan, dan is ons nou, ontrouw is met ander woorde, dat ek nie die verwachting wat ek geskep het, ontmoet nie. Getrouheid is om aanhoudend en gedurig, deur diezelfde consequente handeling, myself bedien en ander bedien daardie. So kom ons maak, ons het gesê, wanneer is ek geestelik ontrouw, wanneer ek teenoor my vrou nou, of teenoor my man, as ek nie die dienste lever, wat die verwachting wat ek skep nie. Nou wonder ek net, as ek nou so begin vraag, en elke van ons een kans gee om te sê, wat se verwachting skep jy, as hy vir jou vraag, sal jy met my trouw? Jezus, ek het uiteindelik een man gekry. Is dit dit? Oh, kan jy dink aan hy wit rok en hy instap daar so en getoer te wees, hypnotiseer te word, sê vat my. En sy dink regtig dat hierdie valseën gaan haar verder vat as waar pa haar los. En na die honeymoon kon hy nie eers die petrol tank vol maak nie. Want al wat sy gehoor het levenslang is, maak vol by pa. Maak vol. En die eerste ding wat sy by haar nieuwe bruidegom terugkom van honeymoon is 20 rand. Nee, maak het 10. Sien jy die contrast? Vraag is ek wonder, wat ons alles sal hoor, as ons elke kappel hier gee, wat se verwachting het jy as iemand vir jou vraag, sal jy met my trouw? Nogal challenging, nee. Ek wil graag vir jou probeer help om te sê, ek dink dit moet wees, jy vat my soos ek is. Hoe is jy? Jy is gees, jy is siel, en jy is lichaam, dit is hoe jy is. But boy, oh girl, is jy a mess.
Maar dis hoe jy is. Beteken dat jy vat my met al my gebrek aan selfbeheersing, my ongeskiktheid, my... Is dit wat ons bedoel, jy vat my soos ek is? Of is dit die surprise wat jy gaan kry, omdat jy my gevat het? Kom ons heilig om een bykie en sê waarom jy sê ja, omdat jy onder die indruk is dat hierdie skimmel, hy gaan jou geest, siel en lichaam bedien soos geen ander man dit kan doen nie. Want hy het gesê, ek het nog nooit door iemand gevoel, soos wat ek oor jou voel. En so kan ons elke in ons romantische vluikie vluit hierso. Wat is die verwachting wat ons het, as ons afstap, hande vat, God roep, as getuie, God is bezig om bonatuurlik ihaat te doen hier, en twee mense wat interafhankelijk van mekaar gaan wees, om dienskneg van die Here en diensmaagd van die Here gaan word vir mekaar, een eenheid gaan uitbeeld en mekaar gaan begin bedien met hulle behoeftes. Die man moet kerk toe gaan. Bestuur hom met die ookie kry moet hom leer bid. Hy wil nie aan die tafel bid nie. Hy het nie huis godsdienst wat hy hou nie. En iewers het ons een model dat die man het die exclusieve reg om die Bijbel te lees, en God het een stemdetectie methode daarvoor, as dit die man sy stem is nie, dan druk hy sy oore toe, ek luister net na mans. My vrou het sommer vandag een afgeweet, as jou kinders siek is, ek sê jy bid vir hulle, en ek bid vir hulle, maak die saak nie, because it's all about the healer, is not about the voice, it's the belief system. God word nie door emosie beweeg nie, hy word door geloof beweeg. So, sy is net so man van God, as wat ek bruid van Christus is. Geen onderscheid nie. Is dit lekker? Is my verskriklik lekker om te dink, my vrou, nie bid vir haar kinders, jy dat toch die rechte lewensmaat, sal kies in die vrouse werk, en die manse werk om te bid vir die kos, en die manse werk om te bid vir aan, vir die moeilike en die siektes nie. Wat ons sê, ons het te verwachting, ons het een model, jy het een model wat gedemonstreer was in jou, en dis jou pa en jou ma, en 70% van kappels sê dat waar daar dominantie in die huis was, hulle bewus daarvan was en dit geminag het. Hulle hou nie, die mens hou nie van een verkeerde dominantie nie. En kinders vooral nie, want hulle beleef die spanning asof hulle in die middel staan daarvan. Goed, kom ons gaan net gauw na die getrouheid, misses ontrouheid. Ons het in die begin gesê, ontrouheid as jylle pastor nou opgestaan is, hoor, jy kan nou nie kom nie, hy het vanmiddag gebel en gesê, nie kom nie, want hy was ontrouw teenoor sy vrou gewees, die naweek. Wat denk jylle gaan die skinderstorie wees, wat die koerantjies gaan haal? Hoe gaan dit klink? Ek meen, ek kan my verbeel. Ons het nie eens gedink, hy is in staat nie. Hy het om vir ons so afgeleef gelyk. Stel u self voor, ek denk ek is nie verkeerd as om te sê, dat pastor wat om per ewig vir huwelike, het seks buiten die huwelik gehad. Dis waar jy in ons gaan. Ek wil ons daarvan afkry, en dit baie nouer intrek en sê, dat ons ontrouheid, ons getrouheid is wanneer ek in die behoefte van my maat geestelik ontmoet en die regte woord daarvoor kies. Hou op om te dink van jou koning, profeet en priesterlike amp. Ons is almal, ons is 'n koninklike, die met die kerk van Christus is 'n koninklike priesterdom, vir God as eiendom gekry, wat as koning, profeet en priester optree. Daar is nie een model dat as ons nie onderskeid is in Christus nie, durf ek en jy nie na een manse geslag kyk en daai ambte aan die man toe dig nie. Waar kry ons dit? Wat een priester het dit uitgedink? Die arme goed het nie een idee wat gebeur nie, is achter hoge remiere.
en hulle heiligheid bestaan en geen vensters in die mure gaan vrou sien nie. En al wat hulle kan doen is druiwe suig. En daar is nog een ander D. Een masturbeer. Meneer is M. En ons noem dit afgesonder vir die meester. Intussen is die meeste molestatie en gay en lesbianisme gebeur achter die heilige mure. So ontrouheid, wat is die behoefte wat ons gesê, emotioneel as ek nie die complimente vir my vrou gee nie, wie moet dit gee? As ek nie die waardering gee vir my man nie, wie moet dit gee? Kry nie die prentjie asseblief om hemelsnaam, hou op om te dink, dis iemand anders se werk, hou op om te dink, is die counselor se werk, die counselor moet alles doen. Kry jy oproep hier uit, my Mpumalanga uit, hoorie, my vrou was alweer by een kamp, jong, haar kop raas weer een bykie, met bykie, ek sê raar vir jou, dat jy bykie haar kop kan uitsorteer. Ek sê nie, maar, oké, wat denk jy moet ek nou doen? Sê nie, sis en so en dat, en die jonge sê, een kampie een bykie, waar my die geestelike goed bykie uitsorteer, want nou is dit weer huiskoon maak, en nou moet nou sê, met die allerhande geestelike goed moet nou in plek kom hierso, want het is hierdie afkopbeelde en hierdie mat wat nou kamstig kracht het en hierdie ou kamstige kamerkuns wat hulle van praat, wat daar so anti met haar rugkant na jou kant toe sit en jy moet wachtig in die andere kamer gaan sit om te sien wat wil hulle wees, verstaan? En is hierdie beeld wat nou leed, dis waarom sê die spreker, waarom jy soke zwak seks sit in jou kamer, dis die goed wat ons op die kampe vir mense leer in die naam van die Here. Nou moet ek moet nou haar vrou uitsorteer in haar kop, dat sy kan weet hoe om happy te wees, en goed emotioneel te regeer. Ek moet vir haar geestelike leier wees. Ek sê, hoor jy een? Ek sê nie wel, ek sê nee, ek dink jy dis fair nie. Ek dink dis fair, as ek as man jou vrou se kop moet uitsort, en ek moet haar geestelike lewe uitsort, sal ek as sommer vir jou streep ook. Excuse, dis vir manne bedoel hierdie hoor. Dink jy ek is verkeerd? Denk jy, ek verstaan nie my job as 'n counselor nie? Nee, wie wat verstaan het? Ek verstaan die job van 'n man en 'n vrou in huwelik. Jy denk, jy kan los met haar, loon met die kop, jy kan haar name noem, jy kan hom name noem, jy kan hom uitskel, jy kan sê en doen net wat jy wil, jy kan enige onverskillige woorde gebruik wat jy wil, jy kan hom beskuldig van allerhande goed in jou pyn, en dan moet iemand anders dit doen en anders dit doen, en jy sal die fysische deel vat. Ek verstaan dat een is dienskneg van die ander een. Ek is die een wat moet sorg dat daar atmosfeer geskep word waar binnen complimente kom, waar binnen erkenning kom, waar binnen significance geplant word en sê, jy is vir my belangrik, dankie vir dit, dankie vir die kos, dankie vir die kinders grootmaak, ek waardeer jou sê, ek sê, ding, jy is oulik en jy is prachtig, dit is die enigste plek waar jy mag lieg, is daai. Jy sê dit. Jy weet, maar ons het die systeme wat een moet die doen, een moet die doen, ek is die champion op hierdie gebied, daarvoor het hy nie hulp nodig nie. En eindelijk is die enigste ou wat reg het om te sê, luister, kom ons trek jou kleren uit, die een wat omgee oor hoe jy in jou kop is, die een wat voorplei verstaan, die een wat verstaan, dat voorplei is goed vir een vrou se siel, nie net vir haar lyf nie. Dit is goed vir haar beeld, dit is een uitnodiging om haar siel te penetreer, om te sê, I love you, I care. Ek gee om, ek complimenteer jou, as ek my verplaas en binnen in jou in, so dat ek aanvaar kan word dier jou uitnodiging, dier die oopmaak van, en nie die aan mekaar groei van kneekoppe, soos die een broer, dink hy battle nie. Ontrouheid in die fysische area. Wat is fysische, wat het jou lyf nodig? Wat het jou lyf nodig? We gaan nou nie skryf, het gaan my tyd vat. 5, kom ons stem gauw, wie gee my beter tyd as my vrou? Sy sê ek het 5 minuten, kan ek nog 5 minuten bykry? Ek het 5 minuten, ek het 5 minuten, ek nog 5 minuten, ek het nog daar 5 minuten, ek het 10, tel jy, ek het nog 15 minuten. Ok, nie is hulle, jy verloor daar. Don't go there. Wat is die fysische behoeftes van een mens? Die basisse fysische behoefte. Kos, water, ek praat van jou lyf nou. Kos, water, kleren, slaap, rus,
Huh? Maar is seks nie een type emotionele liefdeservaring? Waar ons begin sterretjies sien, oor die maan zweef. Jou lyf, hoor mooi, jou lyf het seks nodig. En as die seksuele sal deel uitmaak van jou emotionele aanvaarding, wat geïntegreer is in mekaar, dan kom ons by die haat uit. Anders kom ons by 'n verskriklike alternatief uit. En die alternatief gaan jy net vir my gou-gou doen met jou heilige hande, pastoor, jy kan skryf, nee. Ons het dit geskryf nou die dag, jy moet net dit kan uitweer, gou-gou, nee, anders sien die duivel dit. Hierso, skryf daar F-U-C-K. Skryf so groot daar, F, U, C, K. Julle weet, fornication and the command of kings. As jy uithaal wat ek nou vir jou sê en nie verstaan, een vraagje, het ons laatst ook gesê, dat kom daar gaan, verduidelik toch van die mans, wat is foreplay? Wanneer begin foreplay? As ons sê, dit is goed vir die vrouse siel, en nie net vir haar lyf nie, wanneer begin dit? Foreplay begin met die afterglow van die sessie nou. Met andere woorde, as ek nou seks het met my maat, is die afterglow die episode waar al jou suurstof, nou is die twee goed wat jy met jou lyf doen, waar jou IQ val met 23%. Ek weet van julle wil vreeslik hê, dit moet 40% wees. Maar is regtig so, die verskriklike bloed wat verplaas is, want vir my was die wonder nog van Godse skepping. Luister nou mooi na my hart en nie na my klanke nie, is dit oké? Okay? Want wie hoeveel goed kan ons nog sê as julle net vinniger luister en net ons veiliger kan voel en julle meer na die hart en na die hart van die boodskap luister as die manier waarop ons dit moet sê somtijds. Paulus, ek het soveel goed om vir julle te sê, maar julle luister nie. En dan gebruik jy dit wat vir my goed was, het ek as drek beskou. Nou gebruik jy daar een snaakse woord wat eintlik nie drek is nie, hoor. Drek is vir jou drek. Maar wie wat is in Grieks daar? Uitwerpsel, toiletstap, number two. Letterlik die woord, ja. Maar kyk die beeld wat hy het, is so akkuraat gekies julle. Ek meen, wie van julle is nie, sal nou number two gaan doen. Nou vat die lekker ou braaitang saam. Ah, hier is een mooie ekie julle. Vat hom in, sit een raampie op. Sien jy, Ek sien dit op. Hoe perfecte woordkeuse wat hy sê, ek beskou dit as strooi. En hier vat jy nou een mooie kie, nou moet jy jou verbeelding gebruik, niemand doen dit nie. Die eerste ding is nie, so op jou reverse uitdruk jy daai. As jy baie consentieus is, wil jy eers kyk wat jou kleur is, jy gezond is, jou maag oké, al die goed is. Maar kyk die beeld. Jy sien, as ons die keuse maak, dan verstaan ons wat sê die beeld. Hier staan twee mense, hulle is verwaard. Hoekom is hulle verwaard? Hier sê ou wat verwaard is, hy verstaan nie dat die siels mens wat hy mee saamlewe, een gezonde sielsmens wat getrou mee gehandel word, en foreplay het begin toe ons laatst klaar was, toe sy nog steeds so oulik as sy woord gemisaat, soos daar oud tannie gesê het, leer toch net die verdomde mens, mans om net weer die vrouwens aan te trek, want hulle kan hulle net uittrek, ek bid van geen man wat sy vrou weer aantrek nadat hy haar uitgetrek het nie. Nou broers, doen jou vrouwe gunst asseblief? Waar is hierdie vinnige maak, oopmaak, toemaak, teeslaap? Kom ons nie op een plek van, moet ek jou weer dres, is jou kei nie. Hier is die confusion. As jy by my op die verwarring ding. Kan jy vir my saam net een bykie help om net ons woord
gauw te definiëren, te zeggen, kan ons rechtig hier die nomenclature als een keuze maken dat die mensdom verward is in hulle verhouding. God komt in die tuin. He visits you spiritually. En hij zegt voor jou geestelijk: is je oké? Gemeenschap met God. Je is één met God. Hij zei: oké, jullie twee kies. Ik ga. Gestimuleer die die teenwoordigheid, de presence. What would follow presence? Proces. Eve, waar was je al die tijd, my sweetie? You're so gorgeous, so beautiful. Kan nie sonder jou leven nie. Denk aan al die liefdessongs. Adam het hulle allemaal geken. En hij sing vir haar sy liekie. En hij vertel hoe belangrijk sy is en important is significance. En die volgende. Verplaas daar een klomp liter bloed. Uit die broersysteem. En die vader weet waar hy daar extra bloed krijgt, weet gemeens niet. Maar hier is die onbenullige velikie, wat ontaard in hierdie monster. Het is een Bijbelse manier om te praten van een goede erectie. Hij beleef een erectie nadat God bij hem was, en hij emotioneel intiem met zijn vrouw was, niet verwaard niet, that's the way it happens. You're intimate with God, dan heb je behoefte aan je maat, emotioneel. En als je emotioneel volplei, is die volgende ding een erectie. Nou kijk ik en ik raak bewust van haar lijf. Wauw. Nikaba. Zika. Zaka. Dat is net een nies, maar nie hoor ek nie. Zaka, Nikaba. Hier kom uiteindelijk, soos God hulle geskaap het, nie net is en isha, beauty revealed for many. Now all of a sudden I am focused sexually. Nou is hier een erectie. Nou is hier een vrouw wat invite. Hier is nou iemand wat sê, luister, ons is meer as Zakar Nikaba, maar nou is ons Zakar Nikaba, want God het het specifieke naam gegeven voor seksuele intimiteit. Nadat ek met God omgang gehad het, nadat ons emotioneel volplei gehad het, nou is de tijd voor erectie en het seks gehad en niemand het hulle geskaam, niemand was verwaard nie. Stage 2. Gordijne toe, gordijne oop. Waar is julle? Kruip vir God weg. Geen intimiteit met God nie. Blameer die vrouw. Dis hierdie vrouw. Je moet al watch hier, dat sy maak groot moeilijkheid in die tuin van dat hy hier is. Okay gegaan tot sy gekom het. Die vrouw wat hy my gegee het. Waar kom die verwarring in? Wanverhouding met God? Wanverhouding met sy vrouw? En hy kyk na naaktheid en verwagter daar ervaar hy erectie. Nou, dat vir. Saan jy? Jy mag nie. Jy mag nie. Hoekom nie? Want jy was nie intiem met God nie, jy was nie intiem met jou vrou nie. Hoe durf jy dit afplat na Zakar en Nikaba toe? Hoe durf jy my sien as instrumenteel tot jou een enkele behoefte? Jy ignoreer my laas week, jy ignoreer my laas nacht, jy noem my name. Jy doen nie dit, jy doen nie dat nie. En nou moet ek een bol of fire wees. Nou moet ek aan al jou fantasie voldoen. My sussie praat met my, my boete praat met my. Is het niet waar ons verwarring in kom nie? Nou sê ek as per J-theology, okay? Om uiteindelik die verwarring kom in, hoe durf jy een reeksie te hee? Hoe durf jy aan my vat? Jy het nou net my name genoem en nou wil jy seks met my hee? Het ek iewerste iets hier? Praat ek met iemand wat vir my net kan confirm en sê, is dit nie die verwarring wat soms in ons verhouding inkom nie, dat ons uiteindelik een enkele deel van ons leven wil vervul he, en nie die processen moet volg wat God ons voor ontwerp het nie. Wanverhouding met God, wanverhouding emotioneel, niemand anders word ingeroep as jy om die dienst te lever nie, en ons doen nie die dienst nie, en dan derwaag ons, porneo, lusting after the flesh, is only Zakar en Nikaba. God het ons niet net seksuele wezen gemaakt nie, maar hij het vir ons
definitief seksuele behoeftes gegee, net soos wat jou siel behoefte het aan erkenning en aan significance en belangrikheid, het jou lichaam in diezelfde maat behoefte aan die lichamelijke behoeftes. En hier is verwarring. Ek sê die verwarring bestaan tot vanavond toe. Dat onze huwelik he, wat mankloop emotioneel, wat mankloop geestelijk, en een huwelik wat mankloop fysisch. Nee, hy loop bank fysisch, omdat ons dood eenvoudig ons afgradeer, na maak op, maak toe, maak teer toe. Die woord kom, my vrou wijs my, my tyd is by julle. Wat betekent dit dat God, dat dit wat precies betekent dit als God van die man verwacht om lief te hê, soos Christus die kerk? Hierdie is regtig ietsie wat ons genoem het, dit soos nie wat nie, die wat is submission, julle moet een saam missie hê, en dan sê hy vir die man in vijf gedeeltes, soos, Christus homself gegeet, haat te reinig, haat te heilig, jy sien, dis jou job, as jy dit nie doen nie, is jy ontrouw. Soos Christus die gemeente lief gehad het, soos sy onderwerp die soos en nie aan sy nikke en grille nie. Ek hoop ek sê dit reg. En my geliefkoosde ding, my thema vir Efesiërs 5 is, allow your husband to love you into perfection and that submission. That allows is submitting nie onder de wants en nikke en grille nie, maar sy perfect love. Soos Christus die gemeente lief gehad het, dit is soos, die manne moet geleer geword het, nie wat nie, hulle het dit geken vir 4000 jaar, wat hulle nie geweet het, hoe, want hulle het met die vrouwe gemors, die Egyptenaar het met die vrouwens gemors, God kom op die prentjie en hy sê, stop, jy gaan nou nie aan een manse vrou begeer nie. So ek hoop, net soos wat Christus by ons kom en hy sê, hy demand die perfection nie, he loves us into perfection. En ek submit onder sy love en sê, Here, thank you for healing me, want dit drijf die vrees uit. Dit drijf die bekommernisse uit. Dit drijf al die ander goed uit en ek het sekerheid tot in die ewigheid, sê Johannes 1 vir ons. Ek hoop dit help vir jou. Hoe maak een mens seker dat jy vrou neem die man sy plek en as jy dienste inkomste wil, met andere woorde, werkende vrou ons nie werkende mans, dit is een redelijke algemene ding as gevolg van ons landse verandering, kry ons geweldig waar die vrouwens die hoofbroodwinner word, toe hulle nog ook keuse was, het dit geword. En ek dink, dit vraag regtig vir een eerlijke sit. Moet nie dink, jou waarde word beklemtoon door dit wat jy inbring nie. Maar ek dink, ons allemaal gaan een probleem hê as dit tot onactiviteit lei en dat het tot luiheid lei, dat het lei dat die man naderhand verwacht dat hy niks hoef te doen nie en geen poging moet aanwend nie. Ek glo, ons moet een gelijke juk trek. As dit so is en het word gedikteer deur die omstandighede, jy kan ook met die vrouse inkomste regkom, dan word het nog steeds beskou as julle inkomste en julle moet het nog saam verantwoordelik bestuur, maar dan denk ek kan een mens sê, al die ander pligte wat die huishouding vra, sal dan automatisch daarmee die mans in begin word. Daar is, ek weet, baie suksesvolle verhoudings waar die mans, ek kan nooit sê beter thuiste skeppers word nie, maar net so goeie job doen, as die vrou regtige thuisse skeppers word, die kinders versorg en so meer, maar moet nie jou huwelik sacrifice door die omstandighede en te dink dat daar die broodwinner is die man nie. Moet nie let jou geluk daarvan afhang nie. Ek dink waak teen arrogantie, waak teen luiheid, waak teen passiviteit en wees wakker om die haat te lewe, de slim besluite, die Baruch, ja, sure blessing te lewe, die te sê, wat ek gaan doen is, ek gaan genoeg spaar in en om die huis, om ons finansies ver te laat rek, en jy kan as baie unieke goed dat jy kan doen, daar is thuis goed dat jy kan doen, van enige type handwerk, enige type van rekenaarwerk, wees wakker, maak dit jylle probleem, dit is nooit eense probleem, dit is jylle se probleem, kniegwerk, met die Here te praat, wakker te wees, geleenthede te sien, moet nie laat die geleentheid verby gaan nie, en vir manne sal ek sê, dikwels, in menigte goeie geleentheid gaan die mans verby, omdat dit in die overall toe gedraai is. Unwrap the gift from God, put the overall on, start with the process. So ek hoop net, ek sê net vir ons daar makkelijk, moet nie asjeblief om Hemels naam net nie lui word nie. Vir God was daar, volgens die antieke jood, was daar een groot sonde, en dit was luiheid. Hulle het nie ander goed vreselijk beskou as oortreding, as luiheid nie.
Okay, hulle het beskou twee dinge, dat jy lui is, en die tweede ding was, dat God die mens ruik. Want Paulus sê dat jy sy wel riekende offer vir God sal wees, en hulle geloof God ruik jou. O, jy is lui, hè? O, jy is fliks, hè? O, jy is nice, hè? So het hulle maar geglo, hè? Leon, jy, hier is waardering by, dankie vir die mooie aanmoediging, dat waardering daar, awesome teaching by, dankie, dis wat ons wil hê, ons wil die lewe verryk. Hoe kan ek my funksies follow en nie moeg word nie? Ek dink nie, die vraagjes is ek die verstaan, gaan hoe ek my funksie follow, is nie die seksuele funksie net alleen nie. Daar kan ons nou baie goed aflei. As het vir jou aan nachte vat vir een orgasme, dan moet ons bykie kyk daarna, verstaan dit. Ons moet verstaan dat jou maat, as het die vraag bedoelende is, dat jy spoed verloor, dat jy passief raak, dan uit die aard van die saak is moegheid een kwestie, en ek sou uit my karige ervaring dink, dat ons dieet het baie te doen, ons oefening het baie te doen daarmee, ons leefstijl het baie te doen met ons moegheid, en as baie te sê oor die suikerspiking, ons leer om op suiker op en af, en dan as ons nou eers rukkie ontspan het, dan is ons klaar gespijk, en al jou energie is uit, en my fysische advies sal wees, as het so fysische moegheid is, dat een bykie hoog vet inhoud, en ek wil my nie daar uitlaat nie, ek gaan nie my hoofd toe vat daar oor, en die arme ouders het baie betaal vir dit, maar sorg dat jou energievlakke hoog is, sorg dat jy oefen. Hoekom sê ek sorg daarvoor? Want niks anders kan dit vervang nie. Om hemelsnaam hou op om te dink dat is okay. As jy moeg word om vol te hou, kan ook beteken die volgende vraag, hoe kry en hou ek sy aandag? Nee, is dit okay? Kry en hou sy aandag, is varsheid, andersheid, uit die cirkel uitkom, passiviteit kom, selfe plek, pas op vir routine, pas op om te dink, het moet altyd aan haar kant van die bed wees, dit moet so wees op die missionaire posiesie wees, missionaire is met ander woorde sy onder en jy boe, en dit vat omtrent seker so 12 minute en 5 secondes, dan is dit oor, en dan tilt jy terug hierdie kant toe, en as dit die follow ding is, hoe gereeld is een vraag, is om vol te hou, is dit nie, die hoeveel keer vraag ook, ek wil om ons om hier so in, hoe manage ons tyd beter, so baie commitments en mense kinders, my liewe mense, dit is die moeg word ding hier so, dit is die alledaagse ding, kom ek sê vir jou, nikste, is belangrik as om dienst te lever aan jou huweliksmaat. Dis die verwagting wat geskep word. Die verwagting vir die kansel was nie, ons gaan 4 kinders, jy 2 karre, een vakantiehuis, en nog, en dit regverdig dit nie. As jy dem wakker, wekker het nie, koop ene, kry jy wekker, rus uit, word wakker 3 in die ochend. As jy een bykie, as jy by 3-4 se kant wakker word, is die broer op sy heel beste, sy testosteron is 32% hoër, en nie tot en met 10 uur, jy word wakker, en sy handbriek reg opgetrek. Dit beteken nie, hy gaan breek nie, dit beteken die handrem is op en hy kan gaan. Die handrem werk nie. Jy moet verstaan, dit is die testosteron levels wat hoog is, en dit kan een baie goeie tyd wees, baie effectieve tyd wees, wees bedag op reuke, wees bedag op jou hond in die mond, vars op, moet jy eerst van een onrein status na rein status toe oog gaan, jy weet dat jy gereed is vir die aksie. Ek hoop ek sê op een vrolijke manier vir jou niks vervang jou pligsbesef. Net syver jou pligsbesef, never nog jou behoefte aan plesier, jou pligsbesef teenoor jou maat nie. Maar daar moet ook begrip wees vir moegheid, daar moet begrip wees vir aanhoudendheid. Dat is een vraag van hoeveel keer moet ons seks hê? Hoe dikwels, hoe gereeld? Kom ek gee jou net bietjie die fisiese kyk, elke 72 uur, het die man een vol sementelling opgebouw. As hy die eet goed is, die eet is soos in proteïen, ons praat hier van neute, en ons praat hier van eiers, en ons praat hier van avocadopere, en as hy lys te koop achter by die deur, my vrou sal dit uitgaan, hoe jou sementelling, want jy sien jou behoefte aan seks loop saam, met die hoeveelheid saad en semen wat jy dra. En elke 72 uur, good news and bad news for some, ons praat van so 3 dagies, plus minus, is jy biologies eindelijk weer in staat, maar nie beperkt tot nie,
Ek praat nie een deksel op enige iemand nie, jy is nie beperkt tot dan nie. Ons praat hier van een goeie skemertelling en ek die gedachte moet wees dat jy dit moet verstaan en jy moet die rechte woord daarvoor gee. Dat jy help nie gaan in ontkenning en sê, hy weet jy wat, ek is nou nie so, eindelijk so sekslistig soos ander nie, jy weet. Daar is nog al een redelike skaal navorsing, wys in jou 20s, kom ons vat net twee kategorieën, tot en met jou 20s kan jy 150, 152 keer een jaar gaan, daar is nou relax, nie een maand nie, een jaar, en dan kan jy hem so vir elke 10 jaar wat jy ouder word, dan kan hy afgaan, so in 10e, kan hy afgaan tot en met so 60, en dan kan ons miskien vir ons sien, hier burgers, net die vlag so bykie half mas laat hang, want iets gaan dood. Daar kom ons so na 60 keer toe, dit hoef nie te wees nie, jy is nie beperkt daartoe nie, die rede is die testosteron, en dan is dit nie size wat matter nie, dat is een vraagie, maar maak size rechtig saak. Size does not matter. Die leentaal van die sekswereld sê vir ons al die leens. Die sekspoor, de Oscars, wat ek baie oor praat, sê vir ons al die leens, size matters. Hy wil jou intimideer, broer. Hy wil jou intimideer. Ek eerste keer size matters, toe is ek so verdom skierig oor wat se size. If it matters, dan sê vir ons duidelik. En dan gaan kyk jy op die verkeerde plekke na wat de size praat hulle van. Dan is daar hierdie groot in die porno Oscar sê daar dat hulle moes miljoene manne, 2-3 miljoen mans vir auditie gaan om size van 250 plus minus te kry. Nou, ons praat van omtrent dit, fully blown. Ach, ek is net bykie praktisch, maar nie so worry nie, maar dit is wat het is. En daar is bijna, dit is absolute uitsondering. Hier, wat een verlichting toe ek ontdek het, dat die gemiddeld is 150. En die absolute minimum is 75. Dat is hoop, broers. Jy sien, 75, enig iets oor 75 is oorbodig. So, net om vir jou daarom te laat relax. Want jy word so geïntimideer. Ek meen, hier sien jy hierdie massive 5 liter verplaaste bloed in hierdie monster in. En hier sikkel jy met jou tinkie hier en jy weet wat daar nie. Dit voel soos jy nou kyk en sê, maar wat moet ek daarmee maak, jy weet? Waar gaan ons uitkom? Ek is besig, nee, om die vijand te stroop van sy leens. Ek stroop hom van sy leens. Luister mooi, ons sê dit lekker, ons lag lekker, maar ek stroop die vijand van sy leens, wat hy aan ons tieners verkoop. He's well hung, he's a stud, he's a this, he's a that. Luister hier my boeta, ons is dood eenvoudig in staat tot goeie intimiteit en seks. As jy die size bereik, enig iets onder, gaan een bykie moeiliker, gaan uiterlijke stimulatie baie meer nodig wees, meer foreplay en so meer, maar dit sê nie eers dat jy nog nie jou maat tot vervulling kan lei nie. Wat is die thrusting behoefte wat die vrou het? Is vir voortplantingsbehoeftes, so dat die semen aan die achterkant kan geplaas word, na die baarmoederse kant toe, dat bevruchting kan plaasvind, en daarom, dit is die behoefte van die vrou, to accept, to receive life, man, wat ek wil hê, jy moet snap, wat jy wil hê moet snap, dink mooi daaraan, dat op die hoogste punt van menslike lichamelike plesier, is dit nodig om die woord te verduidelik, plesier, een gevoel van ontspanning, een gevoel van lekkerte, een gevoel van wantedness, this is good stuff man, dat jy op die hoogste punt van menslike plesier, hoor mooi, op die hoogste punt van jou orgasme, waar semen verplaas word, luister wat ek vir jou sê, soos God is, namelijk om van jou soort voort te bring. Dit sê vir my, toe God gesê het, laat ons nou mense maak. Kan ek dit met respect sê vir 'n skoon mind? Laat ons nou 'n orgasme hê, dat ons uitdrukking kan gee,
van wat in ons is, wat soos ons, ons soort gaan voortbring. O, prijs die Heere, man. En hier sit ons. Like God, one with him. Herstel hier die bloed van Jesus. Opgetel om een te wees, om intiem met hom te wees en sê, Heere, plaas jezelf binnen in mij en bevrug mij dat die soort in my soort voortgebring mag worden. Ek is die ontvanger, die bruid van die liefdeshande en die vertroeteling en die voorspel van Jesus, wanneer ek my lofprysingsliedjie sing, wanneer ek my aanbidding na hom toe bring en hy sy heilige geest in my hart laat werk van aanvaarding en sy ongelooflike liefde is voorspel en voorspel en voorspel. Nie wanneer hy my nodig het om siele te wen en my tiende te gee nie, nee, wanneer hy klaar is met die een, dan is hy daar vir my en of ek slymer of slaap, is sy liefdeshande besig om my te waardeer en te vertroetel. That's our loving God, our bridegroom that's coming back to receive us. Kan ons verstaan, hy sê, laat die huwelik in alle opzichte, boe alle dinge wees. Hebreërs sê, ons kan niks hoor af. Hy sê, want, luister mooi, laat die huwelik in hoeveel opzichte? Op Sondag, laat die huwelik in alle opzichte eerbaar wees, en die bed onbesmet wees. Hy het die behoefte dat ons nie ons eindas en ons sere en ons pijne en ons goed rede sal gee, waarom ons onszelf lichamelijke intimiteit ontsê nie. En my sister, as jy nou so in die moed is en jy word te moeg, want ek nou vir jou goeie raad. Jy het al gehoor van Fivefold Ministries, nee. En nou sê ek dit, te praat so bietjie uit die huis uit, jy weet, as meneer Van Rooyen kom keier, jy weet, my groot surprise. Nie is nou een ander meneer wat ek nie genooi het nie. Meneer Van Rooyen is hier. O, oké, okay, wat ek al my slaap by. Wat is een pastoor Van Rooyen? Nou weet nie. Is jou nie bebreid dat nou een ongenooide gas het? En dit eindelijk snap ek, dat as meneer Van Rooyen daar is, is ek niks. Maar sy is nou wettige rede. Nou is ons compleet weerhou. En eindelijk besef ek, maar weet jy wat, nee, en as ek nou een hand vat, dan sê ek, maar my vrou, jou handen bloei nie. Is dit nou te blatant, hoor? Verstaan jy nie, dat die tweelingbroers hou nie op produseer nie, hulle hou aan. Hulle verstaan nie meneer Van Rooyen se teenwoordigheid hier nie. Verstaan nie. Nee, Van Rooyen is hier. Nou is hy ere gas hier in my huis. Ons is heeltemal perfect daarmee, ladies, listen to me. Ons is heeltemal perfect daarmee. Ons sal nie dink, jy is iets sleg nie. Ons sal nie dink, jy is wel lustig nie. As jou handjies een bykie verdwaal in tye van meneer Van Rooyen se teenwoordigheid, of in tye van moegheid nie, want jy sien, ons moet een dienst lever aan mekaar, en iewerste Samuel moet hy van sy semen verplaas, vir allerhande redes, vir die ou prostaat, wat hom uiteindelijk gaan doodmaak. Luister, my boet, jy gaan aan al die siektes ontspring, en die dokters gaan jou leer gezond te eet, al die goedes, nee, en jy gaan al die siektes vryspring, jy gaan oefen jy goedes. Ek waarsku jou, daar gaan een ding wees, wat jou definitief dood gaan maak, is die een wat vir jou die meeste in staat gegee, om liefde te wys, seks te beleef en te ervaar, en dis jou prostaat, boetie. Alle mans, as al die siektes hulle ontwijk, nee, gaan wel aan prostaatkanker dood, bloot eenvoudig om die testosteronlouding op hulle lyf dit vir hulle gaan sê. So die gezonde prostaat is nodig vir passering, vir semenstorting en so meer. Ons diens mekaar. As ek dit nou nie doen nie, as ek nie in die behoefte, in my maatse seksuele behoeftes voldoen nie. As ek weier om te verstaan hoe een manse lyf werk, as ek die verkeerde woorde daarvoor kies en sê, ek is nie die type vrou nie. En jy weier om te verstaan dat dit is hoe die seksuele gebeur is, een suiwer, vir die man is het een suiwer seks ding, is een suiwer lichamelike ding, hy is baie min emotioneel betrokke.
en jy lever nie die diens nie, is jy getrou of ontrou? Jy sien, ons kwalificeer onsself as getrou, want ek het nog nie buitehuwelikse seks gehad nie. Nee, jy is ontrou as jy ook nie binnehuwelikse seks gehad het in die volgende maat en verstaan jou maatse behoeftes binnen in die huwelik nie, want hierdie ou sê vir jou, buitehuwelikse seks en buitehuwelikse ontrou gaan die meeste kere vooraf met binnehuwelikse ontrou. En binnehuwelikse weiering van dienslewering lei tot een hongermens daar buiten, en een hongermens is een gevaarlijke mens. Hy is so gevaarlijk dat Jezus jou uitnooi en sê, as jy dors is en honger is, kom asseblief na my toe. Want as jy nie na my toe kom, jy sê spreke, vir een hongerige is alles wat bitter is, soet, en een versadigde siel vertrap die heuningstroop. Dit wat vir ons beautiful is, laat ons voorbij gaan. En uiteindelijk om jezelf te bevind, dat jy in compulsieve gedrag buitenkant toe moet gaan, en dat jy jou plezier moet vind in die lichame van ander, wat geen vervulling bring nie, dit voed nie jou honger nie. Jezus sê vir die vrou by die put, dit kan nooit jou honger vul nie. Jy het 5 maande gehad, hy sê, en die een wat jy nou het, is ook nie joune nie. Vertaling sê net, is nie joune nie, maar dit sê eindelijk, daar is ook nie joune nie, want weet jy wat, jy sekshonger, maar daar is niemand wat vir jou sê, how cute and how beautiful you are nie. Daar is niemand wat met jou intiem kan omgaan, en jou belangrikheid beklemtoon en jou optel, zodat seks tot sy waarde kan kom nie. Maar nee, jy sien, ons is so vuil besmet met al ons sekskapades, dat ons beswaarlik seks en God in dieselfde sin kan noem. Ons kan God nie eens dank vir seks nie. Jou vraat. Maar so, bewys dat die meeste mense het God toch nooit gedank vir seks nie. En ek gaan julle nie uithaal nie. Ek love you too much om nou vir jou uithaal hierso. Maar ek kan miskien vir jou bykie help, soos wat ek ou help met my jare op college teruggehelp het, toe hy vir my gevra het. Sê maar hier ding van, bid oor seks, jy kan dit nooit doen nie. En uiteindelik vraag hy nou maar, hoe? Wat bid die mens? Ek sê wel, ek weet nie, jongen, maar kom ons begin maar soos die tafelgebed, jy weet. Ek sê, Here, baie dankie wat vir ons voorgesit is, sê nie aan wat het gaan voorberg, sê net ons lichaam. Dit klink ook okay vir my. Maar een ding wat nie ook kan kry, is jy soos partij bid, Here, maak my oprecht dankbaar, Here, my bid, asseblief, om jimmelsnaam, as jy nie dankbaar is, wat jou handen voorbereid het, die stop het. Ek sal voorstel, jy sê, Here, en ek is oprecht dankbaar. Hoekom vat ons om nie, en ons laat om boe alle dinge wees, in die bed onbesmet, en ons het van, en ons geniet mekaar, ons geniet mekaar, te snaaksigheid. En boete, as daar nou iets passeer, so op een onverwachte wijze, lach maar saam, asseblief. Dit hoef nie een passion killer te wees, en als val plat en ach, jou nergens kom nie. Hulle het kinders, so goed is, as hulle wippel nie vir my, die kabaai julle. So kom ons, hoor wat hy sê, Korintiërs 6 sê dit. Hy sê, moet nie jou lichaam vat in die lere van hoer maak nie. Hy gee baie duidelike lering, as ons net dier die context gaan, dan sê hy, want moet nie daal, geen hoereerder, of een afgodsdienaar, of een erfbreker, wellustig, of sodemiet, die we in Gerard sal die koninkryk van God sien nie. Verheerlik daarom God dan, in julle gees en julle lichame. Hoor nou wat hy sê? Korintiërs 6 sê Paulus, verheerlik God met jou gees. Het gees intiem met hom. Kyk waar jy in vat, hy. Dit wat verwarring veroorzaak, het wil hy hier uitskakel. Hoor jy? Hy sê, jy wat hoereer, kom ek wys jou waar begint die mens. Mens begin nie by naakfoto's nie. Jy begin nie by die porno onderwereld nie. Jy begin nie met 101 posities nie. Mens sê, luister, ek is nie teen posities nie, hoor. Maar ek is teen rugbreek, en soos ek ook sê, sister, dier een baarstoel gevleg moet word om jy having fun. Verstaan jy? Daar in die stort glij en vol merke is, en so'n 5 gallon water moet uitpomp uit haar longe uit, as jy verstaan jy? Ek praat van die goed wat besering sal bring, jy weet.
Maar natuurlijk kan je een beetje experimenteren en een beetje geen pad van die comfort in jou bed toe en je kan misschien zo'n kacheltje opsize daar eeuwigste en die stoel nader stoot en nou dan opkom en kijken of die kinders daar slaap. Daar excitement. Verstaan is soos jy as tiener nog, iemand gaan jou vang, jy weet. Maar die pijnlijke ervaring dat as jy die kledingstukjes te terug en jy besef die vier was te nabij in jou bou, dan gaan een eeuwige merk los. Pas op. En geloof vir my, as jy dinge recht doen, gaan dit nie net jou boude wees wat die tuin kry nie. Kan ons een bykie uit ons groef uitkom en bykie experimenteer? Kan ons het ons verbeelding gebruik en sê jy, my taak, die verwachting van hierdie man van my is dat ek een dienst sal lever. Jy word nie sy seksslaaf nie, jy word sy vriend in eenheid. Want dis die ding waar ons eenheid die beste uitdruk soos God het kan uitdruk. Ja, dat ons klaar, dit gaan nie oor die 101 posiesie, dit gaan oor die ander goed, en hy sê, maar nee, die goeie seks begin nie met hoe meesterlik jy een vreselike size penis het nie, laat ek net vir jou sê, wat er size matter is. Die twee goons, die tweeling broer, die size matter. Die grootte van jou testis bepaal jou seksualiteit en drijfkracht en jou seksuele drang, nie jou penis nie. In die hele voel wereld, maar denk jy met my nou hier uitvat? Kijk ek bloos. Oké, kom. Is die mossie. Ek moet hom nou gauw doen wat. Is die mossie se testis in vergelykende moet sy massa van sy lyfie in die voelwereld is die testis die grootste verhoudingsgewys in massa. Hoor jy wat ek so sê? En jy sien hom om die wereld. Mossie is oorals in die wereld. Hulle roe. En as jy dit wil deurvat na die arend toe, het hy een kyk in een jaar. Vergelyking met sy massa en sy grootte in testis is klein. So in die dierenwereld, so met die chimpansee, so met die gorillas, dan kry jy een chimpansee wat bijna elke 10 tot 15 sekondes een seksuele move maak. En dan die vreselike gorilla wat vir alles fight, dan sien jy dat die testis van die klein chimpanseekie is amper groter as die massieve grote gorilla. Hy het een hele harempie, maar hy kan eindelijk nie teel met hulle nie. So daar lê die balans. Die sad ding julle is dat die Suid-Afrikaanse man, vanaf die eerste ouens hier aangekom het, tot nou toe, het die testis sizes gekrimp. Wel, niemand is hysterisch, nie. Die vrouwens, julle moet oprecht dankbaar dit wees, dit kon baie erger gewees het. En daar is een klomp redes waar die ouens aangee, hoekom het gebeur. Maar die sien die bedoeling met seksualiteit in Korintiërs 6 is wie waar begin dit. Verloof God in jou geest, man. Aanbid God in jou geest. Onderwerp aan God. Kom intiem met God, man. Dat jy die goed kan hoor. Want dit begin nie met het leren van hoer maak en met die onderwerp van seks bezig te wees, 120 posities, nee. Dit begin om die aanvankelijke skepingsverhaal te eer, maar ons nie net zakker en nieke baan verwarring het nie, onze gemeenskap met God, hy sê daarom verheerlik God met jou geest, en weet wat gaan gebeur? Jou lichaam gaan respond. Maar as ek vir my nieuwe lidmate, my nieuwe dooplaap lidmate gaan keier het, ons gemeente gehad het, weet wat my eerste vraag vir die kappel? Julle sekslewe verbeter? Wie wat sê antwoord? O nie, wel hy is in die vlees en ek is in die geest, pastoor. Wat beteken dit precies? Hy in die vlees, hy in die geest. Jy kan nog steeds sien dat ons reken dis nie deel van die heling van die mensdom nie. Want ons vraag nooit die vraag nie. Ons trek nooit die woord deur dat het vir ons hierdie betekenis kan hê van wetenskapelik getoets. As jy met God ontmoet, verhoog jy kwaliteit van jou leven.
Intimiteit met God zal automatisch leiden tot intimiteit met de medemens. En die intimiteit met die naaste en die naaste van jouw naaste mens zal daar intimiteit wees. Emotionele intimiteit en fysische intimiteit. Ik praat niet van lichamelijke gebreken, ik praat niet van lichamelijke toestanden, ik praat van gezonde mensen. Wat emotioneel gekrenk is, wat smette naar die bed toe brengt, komt Korintiërs en hij sê, verheerlijk God dan met jouw geest en met jouw lichaam. Nou, hoe verheerlijk ik God met mijn lichaam? Hoe verheerlijk ik God met mijn lichaam? Jij op een stoelie zou voor je sê, spring op, halleluja, steek je handen op. Loof samen met mij die Heere met je handen. Nee, hij sê reeds. Ik kan God niet in mijn geest aanbid als ik mijn handen optel, nie? Stem je zo? Dit kan een uiterlijke uitdrukking wees van een innerlijke gebeurtenis van ik loof God. Maar ik loof God niet omdat ik mijn handen optel, nie? Want hij praat, je moet niet je lichaam vatten in het leden van een hoer maken, nie? Met wie moet ik het leden maken? Met mijn vrouw. Met andere woorden, moet niet seks buiten die huwelik heen nie. Maar wanneer je seks in die huwelik het, verheerlik jy God met jou lichaam. Jezus, om lekker. Glad niks verkeerd om so op een zondagmiddag vir ma sê, my skat, lekker dienst vir ochend, favorite koorkies gesing, lekker kos gehad. Wil jy nie die Heere een bykie saam met my gaan prys nie? En maar raai te rond. Totaal een lekker betekenis om te weten. Kom, ek sê vir jou dat baie seksuele dysfuncties is verkeerde denken. Verkeerde denken omdat jy jou mind beklad het, my broer, met seksbeelden wat vir jou hypothalamus leeg. En jy denk jy gaan meer seks hê, jy gaan nie. Ek het de ouwens wat hulle blootgestel het aan onderwereldse pornografie, voor hoe lang in die mijn gaat elke dag naakte film gekyk het, wat totale dysfunctie, erectiele dysfunctie het, is maar 7 jaar getrouwd, geen erectie beleef nie, vraag van, na wat de invloed en onder wat de invloed is, hy ontken, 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 en uiteindelijk kom je erkenning elke dag onder die mijn. Want weet je wat gebeurt? Hier kom je die printen, en die sekskatte, en hier die mooie lijfiekies, en hier die performance, is all over you, sy neem die leiding, hy moet alleen net passief daar, en hier stap jij in, my sister met de voorskoot, dat die onder die boop sang, met de lepel, en sy maak vir jou kos, met haren wat hang, en die prinkies pas nie by mekaar nie. Passion killer nummer 1. En jy het gelees, en hy hang van een man gesien in die porno film, en jy gaan met de type vir die eerste keer kan, toe en jy wil nou maar kyk, jy weet, en jy kyk en nou sit even skielik measurements, maak nou saak, jy beklad jou denken so, dat jy val in die trap, as jy wil weet hoe belangrijk een ding vir God is, kyk wat maak die duivel daarmee. En wat is hy missing us? Hy steel ons mans, hy steel ons vrouwens uit prachtige huwelike van hulle keuse uit, jou vroukie het alles wat jy begeer. Ons moet net flux word en dat is nommer 1 sit, as jy kinders het, dan programmeer jy die tye daarvoor, plaas die kinders uit, betaal een paar rand, kry jy vriende, ruil onder mekaar uit, het maak die saak nie, laat die huwelik bo alle dinge wees, bo jou kinders, bo jou tyd, bo jou geld, maak bo jou verpligtinge, want as jy dit nie doen nie, is jy een ontrouw maat. As jy om los, om net dood eenvoudig op sy eie aan te gaan, is jy een ontrouw maat, net so ontrouw as wat jy is, boet, as ons nie met die emotionele interactie het, as ons nie voorspel gee nie, want jy sien, seks is goed vir die lichaam, seks is goed vir jou hormoonstelsel, dit verhoog jou systeem, of verhoog jou bloedomvloei, dit orgasmes verbeter jou are, dit versag jou are, dit geef vir jou, dit skei endorfine af met orgasmes, skei die vrou, jy ook, endorfine af die goed wat pijnstillers, die dokter jou inspuit vir pijn. Dis die goed wat gebeur met die gas. God is briljant in sy design. Hy dient jou lichaam met seks. En as die sister nou pla met die kop sê, dan klaar sy nie oor een pijn nie, sy skimp vir inspuiting. Vir bykie, verstaan jy? Bykie endorfine, pa. Bykie endorfine gee. Want jy sien, God het nie gesê, seks gaan jou lichaam uitput nie.
God het gesê, jy het nodig vir 'n diens. Jy het nodig dat die hormone loskom, jy het nodig dat jou denke reg kom, jy het nodig to invite, jy het nodig om op te maak, jy het nodig om diensmens te wees. En as ons, dis die enigste ding wat my lig kan doen, wat ek regtig my vrou bedien. En dis net jy wat dit kan doen. En hoe kan ons dit ruil vir enig iets minder as om ons daai area te vat en sê, Here, ons lê dit ook vir heel lang onder allerhande probleme. Ek is te bang om vir hom te sê, ach, vars net op asseblief, bors net tanden, vat dit die sweet, sit in jou bek, een lekker ruik man is ook een lekker seksmaat, verstaan jy? Kan ons nie mekaar help nie, kan ons nie vir die ou verduidelik dat klein sis is iewerste daar en jy moet so met haar werk nie. Hoeveel het ek gekry, vrou sê, ach, verduidelik toch net as vir die man sy kar nie onder jou groot toe nie, ook nie in die holtes nie, sê toch net vir hulle asjeblief duidelik, weet jy waar so die gloter is van die, ek het waar sê, Tannie, as ek een kans krijg, gaan ek het sê, daar waar jou penis groei, nee, daar sit kleinsis, die gloter is van een vrou, is een onderontwikkelde penis, hy is uitstekend net vir plezier gemaakt, het geen voorplantingsredes nie, God het hom net vir plezier gemaakt, en vir stimulus daar, en bykie vryf, en vertroeteling, krijg die nodige response, kom ons beijver ons om kundige seksmaats te wees. Kom ons beijver ons om ons hart voor God leeg te maak en ons issues voor hom te lei en te sê, ek aanbid God in my gees hoekom, want ek wil uiteindelik nie my lede maak van een hoer om my plezier daar te kry nie, maar dat ek my honger na my vrou toe sal vat en op so'n manier God met my lichaam sal verheerlik. Baie nog om te sê, ons tyd is voorbij, dankie vir julle liefde. Mag julle mekaar plezier gee, mag julle julle beijver om die beste lovers te wees. Moet nie mekaar seer maak nie. Een vriend van my het, sê sy kind betrap, hy kind het groot geword, geslaap sondagmiddag. En toe, wanneer toe Mano die oorhand kry, en hierdie broer vastpen, dat net sy oor beweeg daar. Sien hulle, maar die kind het toen nou wakker geword in die tussentijd, jy weet, en hier staan hierdie arme kind verstom met groot oor en pleit by ma. Mama moet papa nie seer maak nie, asseblief oor. Nou kan ek namens daai kind sê, moet asseblief nie mekaar seer maak nie. Moet nie mekaar misbruik nie. Moet nie mekaar instrumenteel gebruik nie. God se blessing is op jou gees, siel en lichaam. Verheerlik God met jou gees, sodat jy uiteindelik tot volmaakte vervulling kan kom, ook in jou lichaam. En laat seks altyd geassocieer word met 'n gesonde verhouding met God, en nie 'n nietse triek in die porno wêreld nie, en trieks gaan uithaal. Dan dat jy eksperimenteer en uit jou sirkels uitkom, en ten volle jou afgemete maat waarop jy geregtig is te kan geniet, leer mekaar te geniet, leer mekaar in liefdespel, en sissie, moenie toelaat dat jou seer en pyn, van dat jy gevang is, dat jy masturbeer, broer, en jou pa vir jou gesê, jy gaan sweer op jou hande kry, en haar op jou tanden kry, en al die snaakse goed wat ons moes hoor, wat ons gekry het, dat ons pyn en ons einde en ons verwerping en ons verkeerde persepsies, het ons redder, vir wie ons allerhande redes kan lê, dat hy vir ons kan sê, jou hart. Laat toe dat God in ons emoties werk, in ons hart werk, in ons gemoed werk, en word flikse huweliksmaat, gees, siel en lichaam, en weet dat getrouheid, sê God, mooi so getrouwe dienskneg, hy gee sy koninkryk aan getrouwe diensknegte. Weinig was jy getrou, ek en jou, oor veel aanstel. Dankie vir julle liefde en extra tyd, pastoor, het jy my nie uitsmuit nie, maar vergewe my nou, maak my vry en so aan, I love you en dankie vir julle samenwerking en maak jou hart en goed is nou skoon, dat niks teen my nie, ek ontken dat ek het gesê het.